Goeiedag vriende, ons is by dag 2 van ons oordeenking. In Psalm 139 vers 12 sê die psalmdigter: "Vir God is duisternis nie donker nie en duisternis soos die lig." Vriende, dit is net woorde wat gelowige mense kan uiter, want hulle leef vanuit 'n verhouding met God. In die psalms ontdek ons as gelowiges dat die psalms 'n drieledige beweging van geloofsbelewennisse uitdruk. Die eerste geloofsbelijdenis is wat ons beleef van 'n veilige oriëntasie. Dit is psalms wat ons sing as ons sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Maar die psalms druk ook pynlike disoriëntasies in hierdie lewe uit. Dit is wanneer die psalmdigter iets verwoord, byvoorbeeld, my God, waarom het U my verlaat? En dan die verrassende in die psalms, na hierdie disoriëntasie kom weer die reoriëntasie. Wanneer die psalmdigter uitroep, die Here is vir my goed, die Here het wonderlike dade aan my gedoen. In die psalms van disoriëntasie verwoord die psalmdigter hulle eie weerloosheid, hulle onsekerheid, hulle broosheid, hulle vreugdes, hulle vrese. Hy verwoord dit as volg: Here, hoe lank gaan U my nog vergeet? Hoe lank moet ek nog my eie planne in hierdie lewe maak? Psalm 13. Maar die wonder van hierdie woorde in die psalms is altyd 'n gerigtheid na God. Hy wat die kenner van ons harte is. Maar dan die verrassende, die reoriëntasie van die psalmgelowiges is geanker in God se liefde en trou wat God aan sy kinders bevestig en herbevestig. God is hier by ons, hy is met ons, hy is Immanuel. Met hierdie geloofsvertroue verklaar die gelowige: ek was altyd by U, want U vat my aan die hand, aan God behoort ek vir ewig. Daarom, liewe vriende, hierdie reoriëntasie is 'n lewenslange proses en 'n lewensingesteldheid van gebed, van geloof en van gelowige navolging van 'n genadige God. Kom ek bid saam met jou. Here, laat my met U verenig lewe, want dit is in hierdie lewe van geborgenheid dat ek kan glo en verklaar: vir U is my duisternis nie donker nie, en my nag so lig soos die dag. Ons glo dat U aan ons uitkoms sal gee. Amen.